Hoe lyk die instandhouding wat jy doen op jou liggaam? Jou liggaam is die belangrikste voertuig wat jy maar het. En hoe kyk jy na daardie voertuig? Daar's nie spaarparte of dienste wat jy kan doen om daai voertuig in stand te hou nie. Jy gaan nie 'n ander een kry nie. So jy werk hard en jy suksesvol in jou besigheid en jou beroep, maar jy kyk nie na jouself nie. Miskien is jy in daai posisie. Ek werk met coaching vriende wat presies in daai posisie is. Suksesvolle sakemanne wat na my toe uitreik. Suksesvolle mense in hulle beroepe, maar hulle is nie op 'n goeie plek met hulle gesondheid nie. Miskien is dit jy. Miskien het jy nodig om aanspreeklik te wees en dit is wat die coaching baie effektief voor is, vir aanspreeklikheid, accountability, om te kyk dat jy die regte goed doen, die regte goed eet. Karnivoor keto word coaching. Ek coach al vir 6 jaar op die karnivoor dieet. Ek het my eie nie alkoholiese vetterige lewer met die karnivoor dieet omgekeer. Ek werk ook met langtermyn karnivore wat karnivoor op hulle eie probeer het en nie geslaag het nie, of dalk 'n frustrasie beleef. So ek is vandag 7 jaar en 52 dae op die karnivoor dieet. En hoë bloeddruk is weg. Insulienweerstandigheid is weg. Kan jy daarmee help? En jy kry 200 plus resepte, jy kry 'n accountability partner in my, ek kyk na jou bordfoto's. Jy kom by die mindset bootcamps uit. 55% van ons bootcamps is mindset bootcamps op Google Meet. Ons het nou mindset 42 gehad, so 'n video wat terugscroll, gaan jy die getuienisse hoor daarsom. Dan doen ons die opvoedkundige bootcamps. Ons het nou die hoë vet karnivoor gedoen en Sondag doen ons die CRP infeksie bootcamp. WhatsApp my nommer is in baie coaching wat ek en jy gaan doen, gaan wees op WhatsApp video call.